Welkom by Mosaïek Oordenkings. My oupa het 'n lek hart gehad. Ons as kinders het daarmee groot geword dat oupa se hart lek en dat oupa se lewe altyd in gevaar is. Gereeld moes ons hospitaal toe ry om te gaan kyk hoe dit met oupa gaan, maar ek het nie mooi geweet wat beteken 'n lek hart nie. Maar kom een ding agter as ek die Bybel lees, Jesus het ook 'n lek hart. Ontmoet vandag Jesus, die een met die hart wat lek vol medelee. Ek lees in Markus 1 vers 40 dat 'n malaatse na Jesus toe gekom het wat smeekend op sy knieë voor hom neerval en vir hom gesê het: "As u wil, kan u my gesond maak." En hoor nou net hoe sê Markus in vers 41. Jesus het hom jammer gekry, sy hand uitgesteek en hom aangeraak. Hy sê toe vir hom: "Ek wil, word gesond." Jesus se hart lek, maar dit lek met medelee. Jesus se hart bloei vir mense wat stikkend is. Melaatses was onrein in die tyd toe Jesus op aarde was. Niemand kon naby hulle gekom het nie. Melaatses moes trou en so 50 tree van mense af uitgeskree het: "Ek is melaats," sodat mense kon wegbly van hulle af. Jesus steur hom nie aan sulke reëls nie. Hy stap in die melaatses se ruimte in, want sy hart lek van medelee. Jesus kan dit nie vat dat mense se lewens stikkend is nie. Hy kan dit nie vat dat mense op die rand van die samelewing moet bly nie. Hy kan dit nie vat dat mense uitgestoot en eenkant en verwese is en in die wind en die weer van die sonde en doodsheid en verlorenheid en stikkendheid rondhang nie. Daarom lek Jesus se hart. Ek lees in Matteus 9 vers 36 dieselfde. Toe Jesus 'n groot skare sien, het hy hulle innig jammer gekry, want hulle was moeg en hulpeloos soos skape wat nie 'n wagter het nie. Jesus kry mense intens jammer. En dan doen hy iets. Ek lees in Matteus 14 vers 14 dat as daar weer so 'n groot skare rondom Jesus is, dat hy hulle weer 'n keer innig jammer gekry het. En dan sê sy disippels hy moet hulle terugstuur dorpe toe sodat hulle vir hulle self kan kos kry, maar Jesus doen meer as dit. Hy vermeerder brood. Hy gee vir hulle om. Die disippels is net besorg. Jesus se hart lek. Dit lek oor op sy hande en sy hande maak die brood meer. Dieselfde gebeur in Matteus 15 vers 32. As daar weer so 'n groot skare rondom Jesus is en sy disippels die mense as te ware niks voor wil doen nie, as Jesus vir hulle sê ons moet nou iets doen, dan is hulle half sarkasties. In Matteus 14 het hulle daarom nog 'n bietjie besorgdheid gehad. Nou is hulle sommer net ongemaklik met Jesus. Dis maar hoe ons as mense is. Ons het nie regtig lekker harte nie. Ons harte lek nie medelee vir mekaar nie. Maar wanneer Jesus se hart in ons borskas klop, dan wil ons graag soos hy wees. Matteus 18 vertel Jesus 'n storie. Hy vertel die baie bekende storie van die man wat miljoene rande skuld. En dan word al sy skuld vrygeskeld deur die genadige koning. Ek lees in Matteus 18 vers 27 dat toe hierdie man wat sy miljoene rande skuld ingeroep is, en hy moes verslag doen oor wanneer gaan hy betaal. En hy sê ek kan nie betaal nie. Toe het die man, die eienaar, die koning hom innig jammer gekry en al sy skuld afgeskryf. So is God. God het ook 'n lek hart. God se hart en Jesus se hart lek vir mense wat nie hulle skuld by hom kan betaal nie. Wie se lewens bankrot is. Jesus se hart lek vir mense wat honger is. Wat so skape sonder 'n herder is. Melaatses wat uitgeban is en eenkant is. Dis wie Jesus is. Hy het 'n lek hart. En nêrens wys dit duideliker en beter as aan Golgotha se houtkruis nie. Daar bloei Jesus om dood. Daar lek sy hart so dat dit sy lewe kos. Want soos ek by my oupa geleer het, as 'n mens se hart lek, is dit gevaarlik. Eers gaan jy doodgaan daarvan. Gaan jy jouself doodbloei? Vra vir Jesus. Golgotha is die plek waar hy God se liefde uitlek, waar hy homself doodbloei, omdat hy omgee vir ouens soos jy en ek. Jesus is die hart van God. Jesus is die een wat ek ontmoet, wat vir my omgee. Ek leef ook dikwels in die donker. Ek leef ook dikwels op paaie en op plekke waar ek nie graag wil wees nie.
Ek moet maar bely dat elke vingerafdruk van my en elke voetspoor van my en elke woord op my lippe en elke gedagte wat ek al gedink het, maar eintlik nie is wat God wil hê nie. En dat ek om te leer stel. Ek leef maar dikwels rugkant eerste na God toe. Hy sien meer keer in my rug as my gesig. Maar hierdie goeie God, hierdie God wat deur Jesus aarde toe gestuur is, wat in Melaatse se spasie instap, wat brood gee vir hongerig is, wat aan die kruis sy eie bloed uitlek vir jou en vir my. Dis hy na wie toe ek kan kom. Dis hy na wie toe ek kan vlug. Want by hom is daar altyd genade. By hom is daar altyd nog 'n kans. Nee, daar is nie maar net 2 of 3 kanse. En die vraag vir Petrus daar in Matteus 18, as hy vir Jesus sê, hoeveel keer moet ek vergewe? 2 keer, selfs 3 keer, selfs 7 keer? Nee, God tel nie. God hou nie boek van genade nie. Genade is om elke keer oor en voor te begin. Dis wie Jesus is. Dis wie Jesus ook in my lewe is. Jesus met die lek hart. Jesus met die hart wat vol medelee na my kant toe uitlek. Goeie nuus is dat Jesus hartoorplanting gedoen het. Hy het ook sy hart in my borskas gesit. Daarom kan ek ook nou 'n bietjie medelee hê. Daarom kan ek ook 'n bietjie medelee lek. Daarom kan ek ook huil en treur oor 'n wêreld wat aan flarde is. Jesus se lekhart. Jesus se hart van medelee. Jesus se hart van omgee. Ja, dit het ook nou myne geword. Kom ons bid saam, dan vra ons hom om opnuut sy hart in myne te laat klop. Here Jesus, baie dankie dat u 'n hart het wat lek. En dat ons hoor uit die skrif uit u hart lek liefde en deernis en medelee. Here, gee vir ons u hart vir 'n wêreld wat stikkend is. Gee vir ons u hart vir mekaar. Gee vir ons die hart van God. Die hart wat vergewe, wat nie boekhou van die kwaad nie, wat altyd oor en voor begin. Ons vra dit in u mooi en heilige naam. Amen.